Goeiemôre en baie welkom by Wafelsbaai Gemeenskapskerk. En ons saai vanmôre weer eens uit in 'n groepbespreking wat ons lekker 'n paar vrae gaan vra en ons hooplik gaan die antwoorde in lyn wees met wat jou verwagting is. As jy die vorige klompie kere gekyk het na die boodskap wat ons gegee het en waar ons gepraat het, dan gaan dit daaroor dat die wingerdstok wat moet vrug dra. So vanmôre wil ek bietjie aangaan oor dit en ons wil bietjie meer gesels oor ons wat moet vrug dra. En die verandering wat ons moet wil hê. Ek hoop jy het jou koffietjie gemaak en jou notaboek is by jou en jy lekker aantekeninge kan maak sodat jy weer hierna kan sit en self bietjie daaroor gesels en met jou gesin daaroor gesels en met jouself gesels en goed binne jouself uitsorteer. Ons gaan bietjie môre weer kyk na Jesaja 5 en ons gaan kyk na Johannes 15. Ons gaan dit uitmekaar uittrek en ek glo daar gaan wonderlike deurbrake vir ons elkeen kom. Ek is opgewonde en weer eens baie welkom Henning en Chris. Het is lekker om julle hier te hê. Het is 'n lekker journey waarop ons is, om reguit vrae te kan vra en reguit antwoorde te kan gee. En dit wat ons hart lewe. Ons kan maar net gesels of getuig oor dit wat ons beleef. En is dit nie wonderlik dat ons op dieselfde journey kan wees om dit dan so oop te breek. En mag die Here ons elkeen wysheid gee om dit daar neer te sit wat sy hart en sy planne, sy doel vir ons land en vir ons gemeente ook is. So dankie vir julle bereidwilligheid en ook die voorbereidings wat julle getref het om deel te kan wees hiervan. Maar voor ons begin, kom ons sluit die oë en kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ons as broers kan sit vanmôre en kan lekker saam gesels oor wat U hart en wat U planne, wat U doel is. Ek bid hier die woord wat uitgespreek word, dat het uit die troonkamer uit sal kom. Dat ons niks sal sê wat neerhalend is of verkleinerend of vernietigend nie, maar soos die woord sê, Here, die woord wat gespreek word, dit sal lewe gee. Die woord wat gespreek word, sal val en daar sal 'n oes wees. En die woord wat gespreek word, as dit nou is vir die ou die brood om geëet te word, of as dit eers saad wat gesaai moet word, laat dit so wees. Ek wil bid dat die woord wat vanoggend gespreek word, Here Jesus, sal val op vrugbare grond en sodat 'n wonderlike honderdvoudige oes kan lewer. So seën ons vandag, Here, en mag ons alles doen om U te behaag. Mag U koninkryk kom. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker. Amen. Nou kom ons kyk bietjie weer na Jesaja 5 en ek is die derde keer wat ek daarna kyk en elke slag as ek weer daarna kyk beteken dat dit breek vir my iets nuuts oop. Jesaja 5 wat baie duidelik dan gaan oor hoe God kom en hy wil hierdie volk wat so strafgerig is en wat nie in plek is, wil hy iets in lyn kry met hulle. En hy begin dan en hy begin praat van, hy sê het sy beminde het hierdie wingerd geplant. En hy het edeld wingerdstokke gevat. So hy het die beste gevat. Hy het ook teen 'n baie vrugbare heuwel dit geplant. Hy het dit uitgekap uit die grond uit. Die grond reg voorberei. Hy het die wingerdstok daar ingesit en het geplant. En as daar drie belangrike punte wat ek vanmôre nou wil kyk. En die eerste ene is, hy het 'n wagtoring in plek gekry. Met ander woorde, hier is die wingerdstokke nou besig om geplant te word. Hierso staan die wagtoring op die kant van die land. Nou, hoekom sal dit so belangrik wees om 'n wagtoring te hê naby waar ons probeer of waar ons vrug dra? Wat is die doel van 'n wagtoring as jy nou bietjie daarna kan kyk vir my? Ek kan miskien nie daar inspring daar kan sê dis dankie vir die voorreg om te wees. Dis lekker. As ons praat met mense en ons nie een van ons sal sê we've got everything sorted nie, maar in ons walk met die Here het ons al goed geleer en beleef en ons help graag waar ons kan en ons is dankbaar om te kan praat uit ondervindinge, dit wat ons self beleef het in ons eie lewens. So as dit kom by die wagtoring in 'n ou se lewe, dan kyk mens, ek sien dit as die lekkerste mense, laat ek dit so stel, om mee te gesels as ouens wat hand in eie bors gesteek het en gesê het, waar is die fout, waar is die probleme, waarmee sukkel ek, wat is moontlike oorsake daarvan? Nie kom sit en sê, daai is 'n fout of skuld nie, verstaan? So die wagtoring is skree ook vir my, dit het nie te doen met terug sit en nou is die wingerd geplant, hoe kan ek gaan sit en dit gaan nou maar gebeur nie. Ek bly sê, ons het dit by Kap David ook vir die ouens gesê, dat your spiritual life and growth is nie jou verantwoordelikheid, Jacques pastoor nie, dit is elkeen van ons eie individuele verantwoordelikheid en dis deel van beskerm dit wat in jou toevertrou is. En as mans, koning, priester, profeet in jou huis, om dit verteenwoordig dit vir my, maar ook om te gaan ondersoek instel en sê, wat stroop in my lewe nie met dit wat God my beplan het voor nie. Verstaan, wat is in die pad? Wat 'n foute? Wat 'n soos 'n mooi reguit stam? Wat 'n knoets groei uit in die kant wat nie van hom af is nie, verstaan? En om dit te gaan op die uitkyk te wees, selfondersoek te doen, wakker te wees in die gees en ook op die uitkyk te wees van die
die vijand, wat nooit slimmer as slaap nie, en hy wil slag, steel en verwoes, ons weet dit. So, is deel van ons verantwoordelikheid, is a beautiful stuk in Jesaja 55. Henning, jy het nou baie te doen met bevryding en berading, en die hele ding van 'n wagtoring, dui op, jy moet wakker wees. So, gee 'n bietjie vir ons jou insig rondom dit. Dankie Jacques, dankie vir die geleentheid. Ja, wagtoring is daar om punt nummer 1 uit te kyk van buite af, wat kom van buite af in, maar ook om 'n oorhoofse uitsig te hê oor wat gaan aan in my land. So, om het bietjie meer prakties te maak, as ek geneig is tot woede, as ek, woede sal byvoorbeeld 'n gevaarteken wees, as ek geneig is tot depressie, as ek geneig is tot daai type van goed, moet dit vir my 'n gevaarlig wees en sê, hoor hierso, wat gaan aan? Wat is die wortel van hierdie depressie of van hierdie woede of van die vrees? Vrees is nog 'n gevaarteken. So, iemand blaf homself as hy wil terugsit en hy wil gemaklik raak en hy wil vir homself sê, ag man, ek is maar 'n ou wat geneig is om kwaad te raak. Ek word kwaad vir taxis. Raai wat, my vriend, jy sukkel dalk met 'n paar probleme. Het sy dit rasisme is, of het sy dit 'n onverdraagsaamheid teenoor jou medemense. So, die wagtoring, kom ons trek het prakties, gaan kyk na die dinge in jou lewe, wat vir jou gevaartekens is. Is dit die stronghold wat jou baie keer vashou, so dat jy nie oorwinning kan kry nie? Een stronghold is 'n leen. Een stronghold is 'n persepsie of 'n leen, iets anderster as die waarheid, waaraan ek vashou, en waarop ek dan beginsels vaslê, in my lewe en waarop ek dan my lewe baseer. So stronghold is gevestig in 'n leen. En dit is, ja. Hoe hanteer ons stronghold? Hoe moet ons dit, hoe kry ons dit uit? Hoe kry ons uit jou stelsel uit? En baie mense kan nou terugsit en dink ek is so gebore en ek gaan so doodgaan. Verstaan jy? Want, en as eerlikwaar, daar's mense wat regtig nie glo aan voorvadervloeke nie. Daar's mense wat glo dat Jesus Christus het gesterf en nou is ek fine. Alles is alright. Ek het my hart vir hom gegee en ek kan aangaan. Ek dink dit is een van die wonderlikste leens wat Satan nog heeltyd vir ons, wat hy vir ons gee, want ons is nie bereid om terug te gaan en te kyk, hoe gaan ek hierdie ding identifiseer en uitsorteer in my lewe nie. En ons moet nou dit met vlugtig en kortliks doen, maar laat mense net die verantwoordelikheid verstaan van, daar's bietjie meer. Weet jy, Jacques, daai ding van, ek het my hart vir die Here gegee, die Here het vir my sondes gesterf, en alles is uitgesorteer, daai leen, die laas week, toe wys die Here vir my die skrif van waar Jesus Christus in een hoofstuk, een oomblik, noem hy die uitspraak van Petrus, die rots waarop hy sy kerk gaan bou. En twee sinne later sê hy, Satan, kom agter my. So, niemand moet weer vir my sê, maar daar is nie 'n voorbeeld in die Bybel van 'n gelowige op wie Jesus Christus bevryding toegepas het nie. Hier spreek hy die leuen in Petrus se lewe aan. En hy het nie vir Petrus gesê, jy is demonies possessed nie. Ja. Petrus se uitspraak is deur 'n demoniese gedagte beïnvloed. Ja. En dit is al wat ons sê. Ja. En dis waar jy moet begin. So, die geestelike realm in hierdie ding is baie, baie belangrik. Een voorbeeld miskien in het koppel, Simon the Sorcerer, Handelinge 8. Sy ou wat in Samaria gewandel het, kom tot bekering deur Filippus, en hy was 'n sorcerer. Hy was ryk geweest, welgesteld, welbekend, almal het hom toe gegaan, na hom toe opgekyk. So hy was comfortable materieel, en hy het aansien in die dorp en die land gehad. En toe kom hy tot bekering, en hy word gedoop, daar staan het, en it's amazing. En toe kom Petrus en Johannes, en hulle kom en hulle doop die mense met die Heilige Gees. En toe hy dit sien, ek dink toe het hy nog vasgehaak in sy ou manier, so hy is gered, daai justification het plaasgevind, deur geloof, hy het repentance gedoen, hy is gedoop. Nou begin jy op hierdie pad van salvation, en dis die pad van staat, dis nie een once-off ding nie, jy kan nie net sê, nou is ek klaar, nou sit ek terug nie, want dis waar die vrugdra nou kom, wat God van ons vereis, en hy bied hulle geld aan en sê, ek geef jou geld, dan geef my hierdie, dat ek ook, want nou gaan hy weer aansien kry, en ek kan dalk geld maak uit hierdie story, en hulle sê vir hom, bid jy dat God jou nie verderven vat nie, verstaan, so sy ou manier van dink en doen, wat nog nie in plek geval het nie, hy het nog nie sy, did not renew his mind, nie niet begin dink nie, het gemaakt dat hy amper die kat gemis het, so te sê. So daar is 'n groot verantwoordelikheid. Hoe ontstaan strangles, ons gevindig daarna kan kyk, is omgewing. As ek en 'n alkoholist pa gehad het, en ons sê maar, ons is 3 seuns, die jongste en die middelste en die oudste seun, en die pa kom dronk by die huis, en wat doen die jongste ene, hy hartloop gaan kry weg. Middelste ene sê, kan ek vir jou slippers bring, ietsie te drinke, is jy honger?
En die oudste een staan op en sê, ek gaan vir jou baie harde klap gee. Verstaan, jy gaan dit nie doen, ek gaan dit nie toelaat nie. En wat gebeur as jy ouer raak? Daai selfde tendens hou aan as jy volwasse man raak. Verstaan, uit daai ding. So, dis 'n valse gedagteproses wat vasgelê word. Trauma veroorsaak op 'n tydjie, en dis nie noodwendig nie die trauma nie, maar die leens wat saam met die proses gaan, wat maak dat jy in 'n gedagteproses verval van, God is nie lief vir my nie, God gee nie om nie, hy ken nie my nie, hy het nie eintlik 'n saak met my nie. So daai gedagteproses, en dis die goed wat moet vernuwe word, soos die Romeine vir ons leer, renewal of the mind. Maar ons kan bietjie op 'n stadium bietjie meer intens gaan op strongholds. Ek glo ons gaan nog een gesprek hê voor ons dan uit Walvisbaai vasgesluiting uit is. So kom ons fokus dan bietjie hoe kan ons mense help, want daar's baie mense wat vasgevang is. En ons kan dit lekker prakties dan doen. Nou die tweede ding wat hierna gekyk word is, hy sê hy het 'n paskuip uitgekap. Nou hy is besig om die wingerd te plant. Hy is besig om die wingerd voor te brei. Alles is besig aan die proses. Nou is hy al reeds besig om 'n paskuip uit te kap. So ander woorde, vir my is dit, hy het al reeds 'n verwagting. En ek glo God het ons elkeen. Ek meen, ons is nie gebore sommer maar net nie. Ek sal nou gaan dink, wie jou hartseer moet wees, jy eendag doodgaan en jy het nooit jy het net nie gelewe wat God se plan is, jy droom oor jou lewe was, want jy het nie raak gesien, daar is vir jou ook 'n paskuip nie. Wat sou julle vir julle in julle perspektief wees van, hoekom sal God 'n paskuip langs 'n wingerd in plek wil kry voordat daar vrug is? Wat is die verwagting van ons? Sjoe, as ek net moet prakties raak, jy begin tog nie 'n boerdery en dan maak jy nie voorsiening hoe om jou opbrengs van ons later raak nie. As ek op 'n ander manier kan prakties raak, ek het 'n seun en toe hy nog in doeke was, het ek dalk al vir hom 'n visstok gaan koop, as 'n eerste geskenk. Ek het 'n verwagting, ek gaan iets saam met hom doen. As hierdie man groot genoeg, hierdie jong babietjie, as hy groot genoeg is, en ek het 'n verwagting, hy gaan groot word, en ek het 'n verwagting, ons gaan vriende wees, dan sien ek uit na die dag wat ek iets saam met hom gaan doen. So ek kan God se opgewondenheid sien. Hy maak dit prakties deur die boer se voorbeeld te gebruik, maar God kan nie wag om ons, sy seuns en dogters. So ek kan nie wag om my paarskei vol druiwe te kry en dit uit te trap om wyn te maak nie. Dis Johannes 14:15-16 sê die Here, en dis die mooiste ding, hy sê vir my, you did not choose me, I chose you. Ja. As ek tot hom nader, ek het hom gekies, dan weet ek nie of ek genoeg is nie, ek sal nooit weet nie, maar as ek gekies is, en dan vooruit die meite kat, so hy het 'n verwagting, hy weet die potentiaal is daar, vir jou om tot stand te bring, en hierdie legkaart van die wêreld in die lewe, te bou dit wat hy van jou vra, so dit is reeds daar. Dit is wonderlik, want ek meen die paskuip is daar, en die paskuip moet vrug aan die paskuip kom, so dat daar oes kan wees, maar nou gebeur daar, baie radikale verkeerde ding, daar is suur druiwe, daar is druiwe wat se smaak nie lekker is nie, en ander woorde, die vrug is daar, maar die vrug is onbruikbaar, en dan sê die Here, ek sal die ding uitspit, ek sal hom omgooi, ek sal die heininge afbreek, ek sal wilde diere laat inkom, ek sal geen reën toelaat nie, so God het 'n verwagting van ons, en nou lewer ons nie op nie, dis wat baie mense nie verstaan nie, hulle verstaan nie dat hoe kan ek suurdruiwe lewer? Waar kom dit uit? Ek kan alleenlik suurdruiwe lewer as ek nie ordentlik ingeplak is nie. En dis wat ons Bybel uitkom bietjie later vandag is om in 'n abiding hem te wees. So dat ons die vrug kan dra. So vandag wil ek dit net tuis maak dat God het vir jou pas kyk. Hy het reeds uitgekap vir jou. Daar's 'n groter doel vir jou lewe as wat jy na kyk. Daar's reeds 'n beplanning glo ek vir jou opgeskryf. En jy's besig om 'n drug addict te wees wat jou vrou slaan. En dis nie God se droom oor jou lewe nie. So dis iets wat ek glo wat ons stelselmatig nou moet kyk. Maar ons wil nou Johannes 15 nou begin vat. En daar's twee geheime wat ons die vorige keer lekker deurgetrap het. Vandag gaan ons dit bietjie prakties maak tussen ons twee. En die eerste geheim is, as jy begin vrug dra, gaan God begin snoei. En as hy begin snoei, beteken hy snoei omdat hy meer vrug verwag. So dis die eerste geheim wat ons gaan aanspreek. En die tweede geheim is, hoe meer vrug jy dra, gaan jy 'n verwagting hê dat jy na hom moet bly. Ons gaan hy skrifgedeelte kyk, maar kom ons gaan na die eerste ene toe. En dis die snoei proses. Die oomblik as ons 'n snoei skers sien as gelowige, dan is dit die Here is weer vandag teen my en Satan is los. En hoe sien julle snoei werk? En kan julle uit julle lewe uit getuig van waar God gesnoei het en waar julle die vrug kon sien en kon beleef? Praat bietjie oor julle eie persoonlike lewe. Wat beteken snoei werk vir julle? Goed, so wat kom snoei die boer?
Die boer kom snoei 'n loot wat uit beheer uit, sy eie rigting gevolg het. Nou, hy groei net. Hy groei net. Kom ons kom terug en kyk net hoe mooi pas hierdie beeld in mekaar in. Ons het die vorige keer met ons gepraat het, wat is 'n stronghold? Die stronghold is 'n leen wat ek aan vashou. So ek groei wild. My gedrag word bepaal deur die leen wat ek glo. Daai leen is nie aan God gekoppel nie en omdat ek nou die leen glo, is die vrug van my lewe nie in lyn met goddelike beginsels nie. So wat doen God? Wat doen die boer? Die boer kom snoei die leen. Nou Chris is baie lief vir hierdie gesegde as ek mislei is, sal ek nie weet dat ek mislei is nie, want ek is mislei. In Engels, if I'm deceived, I will not know that I'm deceived because I'm deceived. Nou, die leen waarin ek vashou, is vir my die waarheid. Ja, dis al wat jy ken. Dis al wat ek ken. Baie keer is daai leens veiligheidsmechanismes, wat ek bou om myself te beskerm, soos ek sal nooit ooit weer 'n man kan vertrou nie. Ja. En omdat ek nie 'n man of omdat ek seer gekry het in 'n verhouding, sê ek nou vir myself, ek sal nooit weer 'n man kan vertrou nie, so nou laat ek geen man naby aan my nie. Of ek pas beheer toe oor elke liewe verhouding wat ek met 'n man het, sodat ek beskerm bly. Dis 'n leen waarin ek vashou. Nou, die snoeiproses kom ruk my beskermingshok. Dis nie lekker nie. Dis nie lekker om dit wat ek die afgelope 20 jaar op die kierie waarop ek gelê het om my reg op te hou, nou kom skop iemand daai kierie onder my uit. Dit is nie lekker nie, maar raai wat? Die beloning is dat ek daarna weer op altoe my gesonde voete kan loop en nie 'n kierie nodig het nie. So dis so mooi want die vlees is altyd, hy wil groei. So die vlees wil net gaan en hy wil groei en ek wil die wonderlike beboste baie blare hê en dan kom die stuk wat die Here sê van die vyeboom het gekom, het vrug gesoek en daar was nie vrug nie. So as ek net kan vandag verstaan dat dit gaan nie net oor groei nie. Groei is belangrik, maar die woord van God te wees is belangrik, maar die vrug is die belangrike, soveel belangriker om dit te kan dra. So daar moet vrug wees, daar moet iets sigbaar wees, daar moet iets tastbaar wees. As ek vir jou sê daar moet vrug wees, wat beteken dit as ek vir jou vra, Chris, ek soek vrug in jou lewe, hoe sal jy dit interpreteer om dit vir my deur te gee? Ek wil begin weer te sê, wie is jy vas? Abide in me, Jesus het gesê, abide in me, dis die belangrikste ding, ek is die wingerdstok, so as ons nie in hom is nie, wat is ons in hom? En dit is weer jou posisie, wat ons vinnig daai twee keer teruggepraat het van, een posisie van right standing with God in righteousness. Ek is nie meer 'n slaaf of 'n buitestaande wat moet werk om iewers te kom nie, ek is reeds volledig aanvaar. So as my wegspringplek dit is en ek het vrede dat ek aanvaar is by God en in God en in Jesus, I'm accepted, well loved, dan is het makkelijk om te sê, nou is ek ambassadeur, nou wil ek die wereld ingaan en ek wil dit gaan vertoon. So dit wat nie is nie, as ek tereggewys word of gesnoei word, is dit 'n afstof van vuil goed wat op my jas gekom het, my kleed. So dan is dit nie 'n sak en as ding, hartelijk terug vader toe en ek sê ek het 'n fout gemaak, help my, en dan snoei, so gaan ons aan, so dat ek meer en meer om kan reflekteer. Dit is 'n leefstijl van deny yourself, take up your cross and following him. Ja. Dit is wat God ons geroep het voor. So vrug dra is vir my iets wat my excite, maar die prys is duur. En die ding is, as jy vrug dra, wat is die beloning? Jy gaan meer vrug dra, want jy gaan meer gesnoei word. So jy spot my oor die ding van pawonde en ons persepsie van God as perfekte pa is dat die beste wat ons kan wees, ons sal wees. En die situasie sal, hy sal niks bo ons vermoë bo ons pad laat kom. Hy sal ons beskerm, omdat hy ons lief het, soos 'n seun, so pa as sy seun lief het. Ons kan vertrou in hom vir dit. Ons moet hom vertrou met die proses. Ons oorgee aan hom en weet dat hy ons sal beskerm. Daar is 'n verantwoordelikheid. Ons het verantwoordelik om ons deure toe te hou, om nie die vyand toe te laat nie, om nie oopgaat nie te gaan temptation verval en so aan die natuurlik, maar dit is 'n ek gaan prakties raak. So ons sien die wingerdstok en ons sien die snoeiproses. Nou, as ek 'n deskundige snoeier is, met ander woorde, ek gaan nie enige Jan rap in sy maatjie toelaat om my wingerdstok te snoei nie. Ek wil hou hê want ek wil vrug sien. Met ander woorde, ek wil kwaliteit en kwantiteit hê. Ja. Dis my belangrik. So as ek 'n deskundige snoeier is wat nou mee besig is, wat is die eerste ding wanneer ek gaan kyk? In eerste plek, ek gaan wegsny wat onnodig is, soos jy gesê het, en ek gaan alles wat dood is, en ek gaan seker maak dat hierdie ding, dat hy kom reg hanteer het. Kom ons maak dit prakties, mense daar buite wat sit en kyk vanmôre, wat is dit wat God
gaan wegsnoei. Wat is dit wat God vir hom sê, ek kan nie dit toelaat in my wingerd nie, dit is nie vir my, want vir baie mense is dit aanvaarbaar om so aan te gaan, want niemand wys hulle reg nie. Kom ons wees prakties, wat dink julle vandag, sê God, dit is die eerste prioriteite wat ek gaan wil wegsnoei van julle, sodat ek vrug kan kry. Kom ons dink in die boks uit. Smakelijk, die skrif sê, abide in me, and what's if you, how would I know that you love me, if you keep my commandments, so on, here sê vergewe, dan moet ek vergewe, as ek sit met onvergifnis, is dit die goed dat moet gaan, as daar goed is, soos, issues met verwerping, want ek voel, ek moet die altijd goed doen, om aanvaard te kry, wat ook al, dan moet ek dit uitsorteer, so, maar dit is weer eens, die spielkast van my hart opmaak voor hier, en sê, waar kom ek kort, hoekom kan ek nie net wees nie, hoekom is ek so op my senuwees tussen mense, hoekom voel ek altyd ek moet bewys, hoekom skel ek so makkelijk, hoekom, wat is die karakter eienskappe, en as ons kyk daarna, ons het net al liggerig daarvan gepraat, dat elke van ons het, of ons praat van die talente, party mense voel net, hulle is met alles gebore in die lewe, hulle kry dit so makkelijk, en dis nie regverdig nie, want ek het nie noodwendig dit gehad nie, en hoe kan God, waar is een regverdige God, maar die een ding wat ons het, wat allemaal nie selfde is, is een karakter, en die karakter, in 2 Petrus 1, skryf hier, dat ons karakter meer en meer gelijkvormig aan Jesus Christus moet raak, en dit is waarop ons gejudge gaan word. Ja, die beloning gaan kom na mate van jy talente gekry het, en wat jy daarmee gedoen het, dit is een ander vorm van beloning, maar die essence van jou judgment gaan wees op die karakter in hoe mate. So as ek praat van die snoeiproces, is dit, Here, wat in my reflekteer die beeld nie? Wat maak dat die wereld na my kyk en sê, van die vrug wil ek hier nie? I don't want to join this. Verstaan, so, wat sal een ou laat afskrik? En jy kan maar vinnig luister in een wereldse gesprek, wat ou vinnig sal sê, die ou en die ou, en die ou dan weet dit, en kan jy glo, en ou sit in die voorste banke, en dit is die hartseer stories wat ons hoor. Maar dit is die type goed waarna ek gaan kyk in my eie lewe. En dan het jy ouens nodig wat jou blind spots check. Dit is belangrik om jouself nie te isoleer nie, om godly friends te hê wat jou lief genoeg het, om vir jou te sê, ek gaan jou nie los nie, my vriend. Soos, hy trap my elke nou en dan uitgelukkig. Hy het my laas week weer uitgetrap. Maar dit is fantastisch. Dit is een bitterpil om te slik. Niemand wil hoor, jy kom kort of ander beleef jy misschien op een manier wat jy dit self nie raak om jy. Maar die manier en die liefde, covers it up. Verstaan? Ja, dit is die... Skies Chris, weet jy, ek raak nou deel van wat jy sê en ek raak opgewonde en ek besef terwyl jy praat, ons praat van mechanismes en. Wie snoei? Ek ken geen boom wat homself snoei nie. Nee? So, kritisch in die hele proces, wat ek nie moet toelaat in my leven nie, is offense. Ja. Die oomblik as ek offense gaan vat, die oomblik as ek aanstoot gaan neem, dan gaan ek die geleentheid om gesnoei te word. Want as iemand na my toe kom en hy sê vir my, hoor hier, in hierdie van verhouding van ons, tree jy op 'n manier op, omdat jy my nie vertrou nie. Gaan ek vir die persoon kwaad raak, om hy dit vir my gesê het, of gaan ek probeer om die waarheid, wat die persoon nou vir my gesê het, te vat, en van my leen ontslaat te raak. Dan oor, is my gedagteproces onmiddellik verdediging, of is my gedag, verdediging en offense, maar nou beskerm ek weer. Ja. En ek gaan aan met my ou pad. So, een boom snoei homself nie, hy word gesnoei. Omstandighede, ander mense, God wat met my kom praat. So, ek gaan die snoeiproces weerstaan, as ek gaan vol, met dinge soos offense, en daar het hulle van goed in my toelaat. Emoties, ek kom terug by die emoties, woede, vrees, depressie, daai type goeders. Dit is die waarskuwingsligte wat God vir my gegee het, om vir my te sê, hoor hier, daar is 'n leen in jou lewe waarin jy vashou. Dis ook om die Efesiërs 4 vers 26 sê, word kwaad, maar moenie kwaad bly nie. Moenie kwaad gaan slaap nie. Dit is, daar is geen probleem daarmee, om 'n oomblik van woede te beleef nie. God het ook kwaad geword, Jesus het kwaad geword, en Jesus het die tempel omgekeer van woede, maar die oomblik as jy kwaad raak, gaan vra jouself af, hoekom word ek kwaad? Word ek kwaad, omdat ek nie my sin kry nie? Waaroor word ek nou kwaad? En dit is die gevaarligte waarin ek moet gaan soek, so die snoeier kom nie met die sker en sê, Henning, ek gaan nou jou woede uitsny nie. Dis eintlik mooi wat jy nou deurgee, want ek meen,
ons wil altijd die groot goed laat gaan, maar as jy net die liggie, die speelkie bietjie na jouself toe kan draai, en besef, maar hierdie ding, as ek van woede ontslaar, kan soveel ander goed in plek val. En dis wat God se hart is. Die gevaar is dat 'n ou val in werke, want nou sê ek vir myself, ek mag nie dit nie, nou probeer ons die simptome afsny, sonder om ooit by die wortel uit te kom. Ja. En dan raak het works, is gelijk aan religion, is gelijk aan hart wat ver is van God. Hierdie pad is 'n opwindende journey, van 'n liefdevolle pa wat sê, my seun, hierdie is jou plan, hierdie is die plan wat ek vir jou het, vat my hand. Jy hoef nie bang te wees oor wat voor lê nie, want ek het jou hand, ek vra net, wees gehoorsaam, stap saam met my, luister en doen. So, dis 'n... Hy weet die beste vir jou, wat jy, hy die beste in gedagte vir jou. En, die journey is nie 'n pad van swaarmoedigheid nie, dis van opgewondenheid. Jy sê, Here, meer en meer soos Jesus, dis waarna ek smag, so wys dit vir my. En dit moet hy joy wees, as God kies op ding om sekere manier te doen. Kyk vir Cain en Abel. Maar hy sat nou weer in die week vir my mooi ding weer opgebreek oor dit, van Abel wat uit sy werke uit 'n offer gebring het. Dis nie wat God gevra het nie. God het gesê, ek soek het so. Toe sê hy, ek my werke sal ek te doen. Ek gaan kwaad dooddruk, ek gaan wegkyk as 'n taxi voor my ry. Ek sê, wow boy, wat is die hartsoorsaak daarvan? Dit vat nie energie, as jy by die hartsoorsaak kom en dis weg, dan gaan jy nie weer kwaad raak nie, maar dit vat energie om my kwaad die hele tyd af te druk. As jy soos die krokodilletjies wil doodslaan wat uitspring, dit gaan jou vir ewig besig hou, jou oog van die bal af hou, versus trek jy wortel uit en gaan soek dit. En dit is 'n amazing journey, van 'n liefdevolle pa. Dan besef jy hoe lief God jou werklik het, dat jy te liefde te los sal wees. Ons het laas baie gepraat oor Woerenbrand en oor die fliek ook wat uitgereik is. Wat is die fliek se naam? Ek kan nie onthou nie. Tortured for Christ. So ek het die link ook aangestuur. Gaan kyk 'n bietjie. En iets wat my oopgebreek het daarin is die ontsettende liefde wat hierdie man vir Christus gehad het. Ek meen wat bereid was om die uiterste, as ek meen die oomblik as hy so verskriklik geslaan is, dan sê hy vir my, "Hoekom slaan jy my?" Dan sê ek het vir jou gebid. En daar is iets wat in my vastbly steek het. En Chris, jy het nou 'n paar keer aangehaal, maar ek wil dit vir ons lees in Johannes 15. Johannes 15 vers 7 sê, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees, vers 8. Nou vers 16 sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies. En julle aangestel om vrug te dra en dat julle vrug kan bly, sodat julle wat julle ook van die Vader vra, hy dit kan gee. Woerenbrand, ek glo net ooit gedink, hy gaan nou uitkom nie. Ek meen, vir hom was het gewees, ek is in die tronk, en ek gaan so ver as moedelijk, tot die dag dat ek dood gaan, gaan ek mense naar die Here toe lei, en ek gaan hulle bekeer. Ek meen, hy het 'n deal gemaakt met die wagte, julle slaan my, ek bekeer mense. Hy is na die hospitaal toe gevat, wat niemand terugkom, en allemaal gaan dood, en elke ou voor die dood gaan, sê hy ook, elke persoon terwyl hy daar was, het die Here toe gelei. So daar het iets vir hom oopgebreek, van to abide in him. Dit gaan die omstandighede, het was 'n baie dieper betekenis. Ek dink, ons het gemakkelijk geraak, hier in Namibia, om in Suid-Afrika, ons het in 'n gemakzone geval, van alles sal fyn wees, maar as ons bietjie aan ons geskit word, dan gaan 'n paar mense gaan heeltemal anders reageer. So as ek nou kyk na die gedeelte in die skrifgedeelte, dan is daar, om in Christus te bly, is daar eintlik 'n belofte. Daar sê, as jy in my bly, en my woorde in julle sal julle vra, en ek sal dit ontvang. So daar is iets wat ons vandag moet snap, van wat beteken om in Christus te wees, wat beteken daai woord, to abide in me, ek meen prakties, moet daar inenting plaasvind, dan moet 'n koneksie plaasvind, en dan moet die koneksie van so aard wees, so dat as hy voedingsstowwe trek, moet dit goddelik wees. Kolossense praat so mooi, en sê, drew nourishment out of him. You need to grow in him, and drew nourishment out of him. Hoe maak ons dit prakties? Hoe maak ons vir die mens, dat jy daar buiten verstaan, wat beteken dit, om in Christus te wees? Dis nie, ek is in 'n wompie geboren, nou is ek 'n hamburger nie. Daar moet iets radikaals met jou gebeur, en dan moet daar proses wees van wat abiding beteken. Jacques, as ek het kan terugvat na die verbond toe, die nuwe verbond, die verbond in Christus, wat is 'n verbond? Verbond is 'n kontrak nie, maar daar word 'n proposal gemaak deur Jesus Christus. Jesus Christus nooi ons uit. Van my kant af is daar is 'n aanvaarding, daar is 'n commitment, en dan is daar 'n sanctifications proses, daar is hy nou begin ek te verander. Goed, die commitment, waartoe commit ek myself, waartoe gee ek myself oor, is om meer en meer van God te leer, en meer te wil leer, hoe is hy? Nou, kom ons vat dit na 'n verhouding toe. As daar 'n persoon is,
met wie ek baie goed oor die weg kom, wil ek baie graag meer in die persoon se teenwoordigheid kom. Hoe meer ek in die persoon se teenwoordigheid kom, mens gesproke, hier en daar mag ek dalk teleurgestel word. Goddelik gesproke, ek waarborg jou, God gaan jou nooit ooit teleurstel nie. Hoe meer jy in God se teenwoordigheid kom, hoe meer gaan jy dan wil wees. So, ek wil vir jou so sê, wat ek nou vir jou gesê het, daar is gevaartekens, woede, depressie en vrees. Ek wil vir jou sê, as jy op 'n plek in jou lewe gekom het, waar ander goed vir jou belangriker raak as God, dit is die grootste gevaarteken wat jy in jou lewe kan hê. Want dan het jy op 'n plek gekom, wat jy ander goeders bo dit stel om meer en meer van God te wil leer. Dan gaan ek nie vir jou sê dat jy uit werke uit weer moet harder probeer om nee, dan gaan ek vir jou sê, gaan en vra God om homself weer nuut aan jou te openbaar. Gaan ek kom in sy teenwoordigheid, dat jy God weer op nuut kan geniet. Want hoe meer ek hom geniet, meer gaan ek in sy teenwoordigheid wil wees. Dit gaan oor die verhouding en dit gaan oor om meer en meer waarop dit gaan uitkom dan is, ek gaan die vrees van God verstaan. Want as ek weet wie God is, gaan ek hom begin vrees. Ek het 'n baie, baie mooi stuk uitweeg gelees uit die John Bevere boek, is dat John Bevere, The Fear of the Lord. Daar is die persepsie van hoe ek na God kyk, gaan oor die kennis wat ek het van hom. Nou daar is mense, wat en ek sê dit met alle respek, wat sal sê, die groot man daarbo, my vriend, jy weet nie waarvan jy praat nie. Jy het 'n idee van wie God is, maar jou idee van wie God is, is dalk nie die regte idee nie. Jy gaan ligtelik met God om. Fear of the Lord is nie om van bang te wees nie, dis 'n heilige respek. En hoe meer ek hom ken, hoe meer gaan ek hom respekteer. Praktiese baie nie mee. Jy het gepraat van die wille. Terwyl jy praat, en baie nie mee, die skrif in Romeine 11 wat praat van waar ons ingeëis is in die wille olyf, en daar sal waarskuwing saam met dit. As jy nie vrug dra nie, gaan jy uitgekap word. In ander woorde, dis God se plan. Hy het gesê, soos hy vir Abel gesê het, moenie jou eie werke kom hier, kom met my met die bloedoffer. So sê hy, ek wil hê dat julle moet vrug dra. Julle is my ambassadeurs. As julle nie gaan vrug dra nie, gaan ek jou vervang ambassadeur. Verstaan? Want dit is hoe ernstig hierdie is. Eternity is reality. It's gonna start. En ons lewe asof ons vir altyd gaan lewe. En dit is nie. Ander boek van John Bevere is Driven by Eternity, wat my lewe baie verander het. Nou as jy kyk na Galasiërs 5 bijvoorbeeld ook, as 'n ambassadeur, nee, as jy by wil sê maar van Amerika in, jy's ambassadeur in Namibië en veral met hierdie tyd, jy gaan gereeld moet hoor wat gaan aan en dit kom hier kom vertel, verstaan, want jy verteenwoordig 'n kingdom. As jy dit nie doen nie, is jy nie 'n waardige ambassadeur nie. Dan gaan hulle iemand stuur wat wil die e-mails lees en op hoogte bly van wat aangaan by die huis, want hoe kan jy regtig my verteenwoordig as jy nie weet of belangstel wat aangaan nie? Dit is hoe groot die opdrag is. En die mooie is, God het ons gekies vir die potensiële ewigheid van 'n ander persoon wat saam met jou werk of saam met jou bly of in jou huis groot word. En jou manier van omgaan met dit gaan dit dalk bepaal. Ek dink ons het 'n idee hoe verantwoordelik die groter die verantwoordelikheid is wat ons het nie. Die ander ding is in Galasiërs wat ons praat van die vrug van die Gees en al daai goeders. Baie mense praat en yes, dit is natuurlik hierdie pad van Road of Salvation is waar jy vrug begin dra onder andere die vrug van die Gees. Maar daar staan daar ook wie dit nie gaan maak nie. En daai boek is geskryf aan broers in Christus. Galasiërs boek is vir gelowiges, vir die kerk geskryf. So dis nie die ouens wat nog nie die Here aangeneem het wat al hierdie goeders en nie die kat gaan maak nie. Dis ouens onder ons in ons gemeente wat nog sukkel met hierdie goed. Jy het nie dra nie vrug nie. Jy gaan nie die koninkryk van God beerwe nie. Dis harde woorde. Dit is verskriklik hard. Dis dieselfde groep wat hy sê, broers, julle is broers in Christus. How do you put on Christ if you are baptized in him? You put him on dan. So dit is mense wat omgaan met Christus, maar hulle optrede, hulle manier van lewe en vrug dra strook nie met wat as ambassadeur wat verwag word nie. En die Here het baie harde woorde vir dit. Ons moet die erns daarvan besef. So baie dinamies spandeer tyd in sy teenwoordigheid. Vind uit wie jy is. Vind uit wie jy is in hom. En enjoy the journey. Van 'n liefdevolle pa wat vir jou letterlik die wêreld op jou voorstoep sit. Baie dankie. Ons tyd is so te sê verby. En dit was wonderlik om te gesels. Juist die twee punte wat veral aanraak. As jy vrug dra, gaan jy gesnoei word. Die snoeiproses wat nie altyd lekker is nie, maar nodig is. En die tweede een is wat dit is om in Christus te wees. Om daai voedingsstowwe uit hom uit te trek en om te groei, sodat daar binne ons meer en meer vrug kan wees, sodat ons die mense daar buite lus maak om ook vrug te dra. Ek het so tydjie terug die Here het my gewys, ons elkeen het iemand of iets waarna jy opkyk en wat jy graag soos hy wil wees.
En mag dit so wees dat mense opkyk na ons, omdat hulle Christus in ons raak sien, omdat hulle iets daar connect mee, wat hulle gees mee connect, en nie vlees nie. So ek hoop jy het notas gemaakt, en gaan lees weer Johannes 15. Dit is een kostbare stuk, dit is een stuk wat ons, wat Jesus Christus kom gee, die laaste aand, voor hy gekruisig is, en hy wil iets vir ons kom vastmaak, van wat het is, om deel te wees van sy discipelskap. So mag die Here julle seën, en mag julle voluit bly groei. In hierdie tyd van afsondering, is juist nou 'n tyd om by die Here uit te kom, en om te soek met alles binne in jou. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord wat gekom het. Dankie Here, dat ons weet, ons kan saam met u wandel, en u sal vir ons voorsien. Ons staan ook by die beloftes vanmôre. As ons in u is, dan sê u kan ons vra net wat ons wil hê, en u sal dit vir ons gee. Ons eer u vir die goedheid in ons lewe. Amen. Mag die Here jou seën. Tot ons mekaar weer sien. Ek is Jacques van Vieren, van Valvasbaai Gemeenskapskerk. Mag jy 'n wonderlike naweek hê. Totsiens.